Is jullie met mij? Oh, God, ik breek mijn Bijbel verder. Het is beter dat onze Bijbel uit elkaar uitval als jullie hebben, mijn schat. Rarig, definitief waarheid. Goed. Is jullie hier? Ik heb baie om te zien. Er is nog baie wat moet gebeuren. So jullie gaan baie vannacht moet amen sê. Kan ons dit gaan geoefen? 1, 2, 3. Jullie hebben het gemis. 1, 2, 3. Jullie hebben het weer gemis. 1, 2. Ach, jullie is voor die tijd. Dat is al wat ik wil hê. Is een paar vinnige amens, een lekker drie halleluja's. En als allemaal daar is, kan ons gaan koffie drinken en al hierdie nommerkies. Maar eerst gaan ons naar die woord van die Here luister. En ek wil hê, jy moet jou Bijbel oopmaak by seker die bekendste boek in die Bijbel, en dit is Genesis 1. Maar voor ik Genesis 1 lees, wil ik net graag voor jou ook een baie mooi psalm lees. Kan ik het voor jou doen? Ook een baie bekende psalm, een psalm wat rarig een van mijn kostbare en gunsteling psalms is. En hierdie psalm is een psalm wat een vraag vra, wat ik als mens so gereeld vra. Hierdie psalm vra, wat is die mens? Wat is een mens? Wat is een mens? Is daar iemand hier wat vir ons kan antwoord, wat is een mens? Want soveel antwoorde soos wat hier gaan wees, soveel moontlikhede gaan daar wees. En psalm 8 vra hierdie vraag, wat is die mens? Hy sê, o Heere, onze Heere, hoe heerlijk is die naam op die ganse aarde, u wat die majesteit geleid op die hemele, uit die mond van kinders en sygeling het die sterkte gegrond wees, om die teenstanders ontwil, om die vijanden en wraakgierige stil te maak. As ek die hemele aanskou, die werk van die vingers, die maan, die sterre, wat u toeberei het, dan vraag in vers 5, wat is die mens dat u aan hom dink, en die mensekind, dat u hom besoek. Kan jy het saam met my sê, wat is die mens dat u aan hom dink, en die mensekind dat u hom sê besoek? Dit is die Here wat die mens kom besoek. Is dit nie mooi nie? Wat is die mens dat u aan hom dink, die mensekind dat u hom besoek? So mooi, so kosbaar. So vandag wil ek vir jou lees uit Genesis 1, en ek wil vir jou so paar verse net daar so uitlig, want ek glo, jy ken Genesis 1, ek glo, jy het hom al gedoen, en daarom wil ek jy al die kinderkies moet vandag hier so weet, dat ek uit Genesis uitpreek, want ek weet, jy ken Genesis, halleluja. Genesis 1 vers 3 sê, en God het gesê, kan jy het saam met my sê, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Vers 6. En God het gesê, laat daar 'n uitspansel wees tussen die water en laat die skeiding maak tussen water en wat het gebeur? En God het gesê, vers 9 sê, lees het saam met my, en God het gesê, laat die waters onder die hemel op, so God het weer eens ge, maar God is hier so besig om te sê en sekerlik om te skep. Maar terwijl hy dit sê, sit hy ook dinge in orde, in plek. Is jy met my? So dit is skepping, maar dit is meer as skepping, dit is ook in plek sit. Waar is ek nou? Vers 14. En God het gesê, laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel, om skeiding te maak tussen die dag en die nag, en laat hulle dien as teken, sowel vir vaste tye, as ook vir die dag, sowel as jare. So daar skep God tyd. Sê tyd. Daar is 'n tyd vir alles, sê die woord. Dis nou vir jou tyd om amen te sê, en tyd om halleluja te sê, en tyd om bly te wees, tyd om te sê, ek loof die Here. Daar is 'n tyd hiervoor. Hierdie is die tyd. Nie weet as jy nou hierna in die piek en pie gaan stap, en jy sê, halleluja, hoe prys die Here. Nee, jy dink jy is mal. Staan jy? Daar is 'n tyd vir alles. Ok, jy kan dit maar in jou hart dan sê, ne? Daar is 'n tyd vir alles. Vers 20 sê, en God het gesê, kan jy saam met my sê, en God het gesê, julle, ek wil praat oor, God het gesê, daar is soveel kostbare ding in die woord van die Heer wat hy sê, maar hoor wat sê hy so, en God het gesê, laat die waters wemel met 'n gewemel van lewende wesens, en van die vertaling sê, God het vir die water gesê, bring lewe na voorskyn. Met wie het God hier gepraat? Met die waters. Het jy dit ook so?
En God het gesê vir hierdie waters, wemel met een gewemel van levende wezens en laat die voels oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel. Vers 24. Lees saam met my. En God het gesê, laat die aarde, met wie praat God hier? Laat die aarde levende wezens voortbring. Is net so, hy aarde, bring levende wezens voort. En hier is een springbokkie, en daar is, oké, nie springbokkie, excuus, en daar is een rooibokkie, en, excuus, jammer, van die ouders nou weer. En God het gesê, en het was so. Nou luister, ek wil hem nou vasthou. Want God het gepraat met die water, en die water het geluister en voortgebring wat God gesê het, dit moet voortbring. En God het gepraat met die aarde en die aarde het gedoen, hulle het geluister, gedoen dit wat die Here vir hulle beveel het om te doen en voortgebring. Daar sien jy kom homilie. Klop hy Vrystaat hart nou lekker. Hier is koring, daar is kosmos. Bring dit na voorskyn. Is dit nie mooi nie? Bring dit na voorskyn. God spreek met die aarde en die aarde bring dit na voorskyn. Is dit nie lekker nie? En God het gesê en het was so. Vandag wil ek oor jou lewe kom uitspreek. As God vir jou iets sê, doen dit. Dit sal so wees. Ek wil vandag hierdie, my kind skryf skynat in al hierdie groot vakke. So ek wil hierdie ding sê, dit waarvan jy gemaak is, die materiaal waarvan jy kom, die materiaal waarvan jy kom, bepaal wat jy gaan wees. En ons kan het ook in mense terme makkeliker sê, die gesin en die buurt en die waarheid jy kom, bepaal ook baie keer wat jy gaan. Kan iemand sê, ja, dis waar. Dit waarvan jy gemaak is, bepaal toch wat jy gaan wees. Goed, as jy ietsiekie maak uit hout uit, dan bepaal dit hierdie gaan een houtartikel wees. Dit kan toch nie iets anders as een houtartikel wees nie, as ek reg. Dit kan nie miskielik oor nacht verander in een staalartikel of goud nie. Alhoewel ons dit nou baie sal geniet in die laafveld, ne? Kap jy hout en sit dit daar deur en hier kom goud uit. Halleluja. So I want to say what you made of will determine who you are. Dit wil bepaal, dit sal bepaal wat en hoe jy gaan wees. It determines you. Met ander woorde, die dier is gemaak uit die grond van hierdie aarde. En dit gaan ook weer terug na die aarde toe. En een dier, raai wat, is jy nog met my, een dier eet van dit wat uit die aarde uitgroei, is dit nie waar nie? So alles wat die dier is, is van die aarde af. So hier is iets wat ons nou moet bietjie verder moet na kyk. Kom ons kyk byvoorbeeld na een vis. Een vis bestaan uit aarde en water. Is ek reg? So, een vis, waar eet hy? In die water. As jy een vis uit die water uithaal, dan kan jy so maak? Kom aan. Een vis moet in dit bly waarin hy geskapen is. Een dier moet bly in dit waarin hy geskapen is. En die Here het tot die sterre gemaakt. Kom, ons gaan dit nou baie ver. As een ster, en wat is ster? Een ster is gas. As een ster uit sy omgeving, sy habitat uit beweeg, dan word hy eintlik een meteoriet. En hy brand uit, en as hy in die atmosfeer inkom, binnen een ander atmosfeer waarin hy gewoond is, dan brand hy uit, en dan word het maar niks anders as dooie rots nie.
So ek wil probeer sê, as jy iets wat gemaakt is vir 'n bepaalde plek of habitat, uit die habitat uithaal, dan is hy bezig om dood te gaan. Ek wil vraag, waar kom die mens vandaan? As Psalm 8 sê, wat is die mens? Dan wil ek jou vraag, waar kom die mens vandaan? Ek wil het duidelik maak, as jy 'n plant uittrek uit die grond uit, dan sonder dat jy weet, is hy stadig gaan besig om te... Hy gaan dood. Stadig maar seker. Jy kan hom sit in 'n pot water. Jy verleng net sy lyding. Is ek reg? Hy gaan dood. Want hy is uitgehaal uit die aarde uit, wat sy habitat is, waar hy vandaan kom, waaruit hy gemaak is, waaruit hy eet, waaruit hy kos kry. As jy vis uithaal en jy haal hom uit sy habitat uit, en jy haal hom uit die water uit, gaan hy dood uit die water waarin hy is, waarin hy gemaak is, waarin hy eet, dan sterf hy. As jy die mens ons los het. Ons lees wat sy Genesis 1 vers 26. Ons wil ons nou vra, wat is die mens? Kan jy saam met my lees? En God het gesê, laat ons, met wie praat God? Come on church, met wie praat God? Hy praat met homself. Hy praat met die Heilige Gees, hy praat met die Seun. Hy sê, laat ons, the Godhead, die Godheid, die drie eenheid, hy praat iewes skielik met homself. Hy sê, laat ons mense maak. Toe die vis gemaak is, met wie het hy gepraat? Met die see, met die water. Toe die plante gemaak is, met wie het hy gepraat? Met die aarde. Maar toe die mens gemaak is, en kom ons stop net daar, so 'n plant kom uit die aarde uit, en een vis kom uit die water uit, want dit is met wie God gepraat het. Met wie praat God hier? Come on church. Is het oor van julle? God praat met homself. So waarheid kom ons. Kijk eens op hierdie oomblik, want ek al op my gesig wil val. Sê Here, wat is die mens dat u aan hom dink? Wat is die mensekind dat u hom besoek? Ek wil sê, hier is 'n probleem, kerk. Maar voor ek oor die probleem kom, moet ons nou maar net die antwoord verwoord. Ons kom uit God uit. En God het sy eie asem binne ons ingeblaas. Ons is gees. God is gees. En die sê die probleem is, kerk, dat ons as mens, ons sê, what we need is a spiritual encounter. Ons wil 'n geestelike ervaring hê. Ooh, Here, stuur die Heilige Gees. Die probleem is, ons is nie 'n natuurlike mens wat 'n geestelike ondervinding soek nie. Ons is 'n geestelike wese wat na God soek. Ons soek meer van hom. Kom ons sit net weer vers 26 op asseblief. Na die gelykenis, en laat hulle heers, sê heers. Die engel sê, let them have dominion. Dit beteken, ons staan in autoriteit oor alles wat die Here op hierdie aarde gemaak. En oor al die diere wat op die aarde kruip. Die King James het ek ook gelees, so mooi, crawleth.
creepeth. Crazy. Jy sien, dis die probleem wat ons het, kerk is. I'm a spiritual man. But day by day I'm having natural experience. Ek is 'n geestelike mens, maar dag na dag het ek net natuurlike ondervindinge. Terwyl dit God se begeerte is dat ek uit hom uitkom en gees is en dag na dag geestelike ervarings met hem het hom. En met mekaar. Is dit nie mooi nie? Ons is uit God uit gemaak. Hy het sy asem in ons in geblaas. Ons heers oor alles wat God gemaak het. Nou moet ons begin vra. We call it, we have to be brutally honest now. Wat se tipe heerser is jy? Want jy sien, die vis gee terug waaruit hy kom. En die dier gee terug as hy eet. Hy eet sy plantjies, dan hy gee weer uit. Gee weer terug. Moet ek meer vir jou, verstaan julle? Na die aarde toe. En ook die vis. En wat doen ons? Wat gee ons terug uit dit waaruit ons kom? Wat se tipe heerser is jy? Wat se tipe regeerder is jy? Jy sien, ons is as mens gemaak na die beeld, die Engels sê, the likeness of God. Na die Godheid, the Godhead, die drie eenheid, plant, aarde, animal, dit, vis, H2O en dit, Juliana, H2O. Sterre, gas. Wanneer 'n ster doodgaan, dan verbrand hy al die gas wat hy het. Man, gees. Ons is gemaak as mens. Ons na die beeld van die Vader, na die beeld van die Seun, na die beeld van die Heilige Gees. Nou as 'n dier van die aarde kom, dan eet hy ook van die. En daarom as die Here sê, van brood alleen kan jy nie leef nie, maar van elke wat uit my. Dis gees. Ons moet eet van dit wie God is, vir ons om werklik versadig te wees hier binne in ons hart. En dis die probleem. Ons soek soveel natuurlike dinge, en ons dink natuurlike dinge gaan ons gelukkig maak, en ons dink ons gaan tevrede wees met die natuurlike dinge. Ek wil vandag vir jou sê, jy sal nooit gelukkig wees as die Gees van God jou nie versadig maak nie. So jy eet van dit waaruit jy kom, of van hy kom. Nou, ek 'n probleem, kerk. As jy is waaruit jy kom, en jy eet van waaruit jy kom, en jy gee terug van waar af jy kom, dan wil ek die volgende stelling maak. God het nie liefde nie. God is liefde. God het nie heiligheid nie. God, kom aan kerk, God is heilig. En daarom kom hy en sê vir Petrus, wees heilig, want ek is heilig. Ek wens ek het 'n pennie gehad nou. Ek is doodseker in die agterste sitplekke sal julle hom oorval.
God het nie vrede nie. Hy is vrede. God het nie regverdigheid nie. Hy is regverdigheid. Dis wie hy is. En as dit is wie God is, dan is dit veronderstel om te wees wie ek en jy is. Wie van julle sê, hierdie is bietjie rof? Is bietjie rof. Ek persoonlik het gedink, dis baie rof. Dis die intensieve vorm van rof. Rof, rover, Marley Duplessis. Verstaan jy? Dis... Dis wees heilig, Petrus, want ek is heilig. Dis wees aan mekaar niks verskuldig nie, buiten om mekaar lief te hê. Dis, dit is wie ons is. Want God weet wat in ons is. Want toe God met homself gepraat het, toe sê hy, laat ons mense maak na ons beeld. As dit die beeld van God is, moet dit die beeld wees van sy kinders. Woe! En kerk, dit maak hierdie tafel vir my meer besonders as enig iets anders waarin ek vandag kan dink. Because if I'm spirit, I want to eat from God. En as ek uit God uitkom, dan moet ek van God gee, vir God gee, en ek moet van God ek moet van hom eet. Ek moet van hom leef. Come on. Hoe meer fisies wil jy van God eet, as hoe vandag van sy liggaam en van sy bloed te neem, en te eet en te drink en versterk te word. Come on, church. Like hier. Ek wil deel hê aan hierdie nagmaal. Ek wil kom vandag eers bely en sê, Here, jammer dat ek so die natuurlike soek in die geestelike mis. Jammer, Here, dat ek so die natuurlike begeertes van die vlees na kyk en eerste wil kyk dat dit reg is voor ek na die gees kyk. Is daar van u wat saam met my wil sê, Here, vergewe my. Want ek wil nie oonis neem, eet en drink oor my eie lewe nie. Vandag kom vra ek, Here, ek is sondaar, kom vergewe. Vra vergifnis, Here. Ek kom bely. Ek kom bely by u vandag. Ek wil eers kom en sê, Here, dankie vir hierdie voorreg om deel te hê aan die tafel. Om te kom neem, te kom versadig word, te ontvang, want ek kom uit u uit, so ek sal leef van u woord, en ek sal leef van u liggaam, en ons as kinders van die Here, en daarom sê die Here, so dikwels as wat julle by mekaar kom. Kom, wie van julle kan eerlik sê, julle het nog nooit so 'n preek gehoor in jou lewe nie, oor nagmaal, come on. En dit maak hierdie 'n praktiese realiteit vir my om te sê, hierdie is God se plan, hoe meer ek oor dit dink wat die Here besig is om te doen, nie net meer as 2000 jaar terug nie, dit het toe waarde gehad, maar dit het net soveel waarde vir vandag. Die Here is besig om te kom en te sê, ek stuur my seun, hoekom, sodat daar gees kan wees, sodat daar lewe kan wees, sodat daar vrymaking kan wees, sodat daar vergifnis kan wees. Weet julle, ons party kerke wat sê, ons hoef nie te repent nie. Ons hoef nie te sê, jammer Here, of ons mag nie, ons hoef nie te gaan in ons sonde te bely nie, because once saved, always saved. Wat ek vir daai ons wil sê is, hoekom neem julle dan nagmaal? Want vandag word ek weer skoon gewas deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Vandag kom eet ek van sy liggaam. Ek kom van hom af en ek kom eet van hom. Klinks een bietjie soos 'n kannibalis. Kannibalisme. Maar hierdie is nie die fisies. Dit is 'n gedagte.
doen het tot die nagedachtenis van die een wat gekom het om jou en mij te kom vrymaak van sonde. Wat is die mens? Psalm 8 vers 5. Wat is die mens dat jy aan hom denk? En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld. Hierdie is net een beeld, verbeel jou, hierdie is die, dis maar net een beeld van die bloed in die lichaam. Kan ek net hoor by die kerk, wie van julle wat hier sit, is ook bloed in lichaam? Kan ons dan sê, ons is geskapen na die beeld van Jesus? Na die beeld van God? Wie van ons wat hier sê, kan na hierdie diens regtig sê, ja, ek is gees, want God het sy asem in my geblaas. Is ons dan deel van wie God is? So ons gaan, kan deel hê vandag, op grond van dat ons van hom is, en ook dan van hom kan eet, kan deel wees van wie hy is. Hier is my te groot kerk. Ek vat vandag so oomblik, Ingrid, ek kan sien jy gooi dit rond na binnen. Hier is te groot vir hierdie paar breincelle tussen hierdie oor. En hoe meer ek hieraan dink, hoe meer verbaas en verstom staan ek. Want ons het gesê, God is liefde. God is regverdiging. God is vrede. God is vrymaking. God is genesing. God is, kom aan, hy is wie hy sê hy is. En dit laat my net vandag verstom staan oor wat God alles vir my is. God is my redding. God is my vrymaking. God is my verlosser. God is alles vir my. En wat hy wil wees, wil hê hy vir jou vandag moet wees, dit kan hy wees. Dit wil hy wees vir jou. En jy het hierdie tekortkoming in jou lewe, ek weet nie wat dit is nie. Dalk sukkel jy net om gehoorsaam te wees. Hy is die toonbeeld van gehoorsaamheid tot die dood. Kom wees eerlijk, ek sukkel net om gehoorsaam te wees. Soms wat sê, jy is pastoor, as jy sukkel, hoeveel dink jy nie, moet ek ook sukkel nie. Ja, vraag my vrou, ek sukkel om gehoorsaam, ek sê is altyd gehoorsaam aan my vrou nie. Is daarom getrou aan haar, maar, en getrouwd met haar, maar, come on, wees eerlijk, wie van julle sal eerlijk wees en sê, ek sukkel om gehoorsaam te wees. Julle, ons sing so makkelijk, I surrender all, I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Tot ek by die deur uitstap, Here. Then I take back my stuff and I do my own thing, my Lord. Then I take my troubles and I carry on with them all by myself, oh Lord. Because it's me, it's all about me. I'm the great I am, Lord. It's all about me. I will do it all. Come on. Ons kan nie oor lag, maar kom ons wees eerlik met mekaar. Ek wil die eerste een wees wat my hand opsteek vandag en sê, Here, ek skiet tekort. Wat ek sê en wat ek doen is so ver. Maar ek het een geleentheid vandag om vir die Here te kan sê, ek is jammer.
vir Here te kan sê, ek is 'n mens. Maar dankie dat U sê, wat is die mens, dat U aan hom dink, die mensekind, dat U na hom omsien, na hom toe kom. En vandag kom die Here deur die seun, deur die bloed, deur die liggaam waarvan ons kan eet, na jou en my toe. Sodat ons vry kan wees en nog 'n kans kan kry. En ja, ek weet, is nie maklik nie. Maar ek sal elke keer opstaan. En het sal elke keer moeiliker wees om my te laat val. Want nie in myself nie, maar deur Christus Jesus, is ek tot alles in staat. Kom ons sluit ons oor. Dankie vir die bloed, Here. Dankie vir die liggaam. Vader, ek wil kom pleit dat vandag nie net een woord sal wees nie, maar een levensveranderende geleentheid vir ons. Dat hierdie woord ons sal kom vry maak, sal kom ophef, sal kom nader trek, in Jesus naam. Amen. Amen. Die dag waarin Jesus geverraai is, daardie nag het Jesus die brood geneem en hy het gebreek en gesê, dit is my liggaam wat gebreek word vir jou oortreding. So wanneer jy vandag eet, weet dat jy nie net van hom afkom nie.